Goeienaand vriende, dit is een voorrecht om met u hier die video te deel. Dit is Apostel Frederik van Lighthouse Radio en ook Lighthouse Ministries International. Nou, soos u weet, is dit vandag ons eerste jaar wat ons reeds op die lig is. Dit is nou precies een jaar terug wat ons die klankgolwe, Lighthouse Radio, die klankgolwe van radio uitsendings betree het en ons die klankgolwe bereik het om uit te kon saai. Ja, dit was maar baie dinge wat ons moes leer rondom die uitsendings en baie dinge wat ons moes oorbrug het. Ek en profeet Rian Engelbrecht moes baie hard werk om al hierdie nuwe tegnologie aan te leer, die sagte ware te verstaan en hoe die goed omskryf word en hoe dit uit te voer, sodat ons die stasie suksesvol kon laat funksioneer het. Maar bovenal is dit net Godse genade en die wysheid van bo wat vir ons die vermoë gegee het om hierdie uitsendings vir u moontlik te kan gaan maak het, en ons gee hom al die eer. Nou, Lighthouse Radio is die stasie wat ons aan God toewy. Daar is geen wereldse invloed op hierdie stasie nie, dit is slegs vir die koninkryk van God, en dit is vir die doel waarvoor ons het ook gebruik, is vir Godse koninkryk, en alles wat gaan rondom Lighthouse Radio is vir Godse koninkryk. Nou, nie een van die bestuurslede kry 'n cent uit hierdie stasie uit nie, ons doen dit allemaal vrywilliglik. Dit is ons passie om vir Godse koninkryk te werk. Halleluja. Nou, eerstens wil ek dankie sê aan die bestuurslede, pastoor Rian Engelbrecht, profeet, baie dankie vir al jou insaat, dankie vir die harde werk wat jy insit, die tyd wat jy insit, so tussen die twee werke, altyd gereed, altyd bereid om iets te doen, altyd met iets niets voor te kom. Heere sien jou, jy is een groot, groot steunpilaar vir die Lighthouse Radio. Pastoor Lynette Engelbrecht, dankie vir jou getroue ondersteuning om altyd die bekendstelling van ons programme aan die mense daar buiten bekend te maak, op Facebook, op WhatsApp en al die ander platforms, WordPress, ons waardeer jou. Dan ook die in die afwesigheid van profeet Ferdi Potgieter, wat ons verlaat het, is jammer jy het ons verlaat, maar ons sal altyd jou onthou, as die een wat altyd ook daar was vir Lighthouse Radio, altyd getrou ondersteun, en altyd insaag gegee het rondom Lighthouse Radio. Dan een van ons nuwe lede, pastoor Jenny De Toey, welkom hier by ons, baie dankie vir alles wat jy ook doen vir Lighthouse Radio, altyd getrou is en bereid is om iets te doen. Dan ook aan al ons uitsaaiers, baie dankie vir julle diens, baie dankie vir julle getroue ondersteuning in die uitsendings, sonder julle kan aan die uitsendings gewees het nie. Baie dankie, die Here seën een en elk van die, en dan ook natuurlik ons luisteraars, baie dankie dat julle getrou geluister het en nog steeds luister. Dankie vir julle insaal op Lighthouse Radio, dankie dat julle die Lighthouse Radio bekend maak aan ander, dankie dat julle die apps aflaai en betrokke is op ons webtuiste. Die Here seën een en elk van die vir die wat ons finansieel ondersteun het, baie dankie vir julle finansiële bydra, die Here seën julle. Daar was daar wat ons nie altyd geweet het, hoe gaan ons vorentoe gaan nie, maar dank God, hy het vir ons voorsien. Vir die wat finansieel vir ons wil ondersteun, gaan gerus op ons webtuiste www.lighthouseradio.co.za en gaan net in daar by die menu en kyk vir donaties, gaan ondersteun ons finansieel, ons het dit nodig, regtig ons het. Ons het nie tiendes en offergawes wat ons gebruik vir die stasie nie, dit is absoluut alles uit ons persoonlike sakke uit. Ons kry baie klein bietjie ondersteuning van buite af. Daarom vra ons vir julle, wees getrou, dis vir God se koninkryk, dis nie vir my of enige van bestuur om 'n blink Mercedes Benz te wil ry of in 'n mansion te wil bly nie. Dit gaan oor siele, dit gaan oor die uitbrei van God se koninkryk, dis waaroor Lighthouse Radio gaan. Die eienaar van Lighthouse Radio is God en die bestuurder is Lighthouse. Dit is die Heilige Gees. Baie dankie vir elkeen wat getrou luister. Ons sien uit na hierdie jaar wat God vir ons voorlê. Here seën een en elk van u. Shalom.